Ons werk hard elke week om tight te wees, om by mekaar te bly, om as 'n unit te wees. Soos daai band G-Unit, ons is soos 'n G-unit op stage. Alles moet net vloei, verstaan, van die een song na die ander song. As ek sê dis nou Beskermer, dan speel ons Beskermer. Ag ja, dis een van die goeders, live shows belangrik om eerlik te wees vir die crowd. Om jou hart uit te sing, jou hart uit te speel. Ons is al 4 jaar in die band, op en af tye, rough times, tough times, skobbeflitter of styles, daai tipe vibes. Ek dink van Straatlig is, of wat ek dink van bands oor die algemeen, soos live shows veral, is een van die belangrikste goed van die hele karier, kan jy sê, want soos mense gaan om jou live te sien, want dit help jy, jy maak 'n CD nie, jy speel jou live nie, en vice versa ook, dit help jy, jy speel live, jy maak jou CD nie, dus, maar mense koop juist die CD dan wil hulle jou live sien, verstaan, want dis half 'n vorm van entertainment, en so ja, dat is baie belangrik. So ek voel baie passievol oor live shows en as ons dit doen, en die ander voel ook so, so ja, dis is, ons probeer altyd ons bes te gee. Al is dit nogals, jy moet redelik fiks wees, jy speel partykeer 2 uur die middag in die son en dan raak jy wasted, so, maar ja, dit is fun. Dit is die best my gunsteling deel van 'n band, is die live show ding en so, dit is fun. Ek sou was gou 'n vriend se kar hierso. Ek help vriende uit, ek is 'n mechanic, maar ek vra nie geld, soos my vriende, soos is iets fout is, soos net 'n wiel wat pap is, dan ry ek wiele vir hulle. Of ek check hulle olie vir hulle en sulke goeders. En ek gee ook, soos ek gee free water weg vir wat die sprayers vir jou wipers is of whatever en sulke goeders. En ek maak ook soos hierdie liggies reg, ek het hierdie net reg gemaak, af, aan, af, aan, af. Ek het werk gekry by 'n ingenieursfirma. Dis hulle net in my hare sny. En nou as ek speel, is dit nie dieselfde nie. Dit voel freaking random, want ek maak so en niks gebeur nie. Ek sal maar gewoond raak daaraan. Soos wat ek gewoond raak aan mense wat met megaphones op my skree. Die crowd uit. En random crap. En ek sê, ek en Hein het gaan kamp. Toe loop ons deur so 'n woud. En ons het net geloop, sulke random perde van nêrens af gekom en net begin op ons afhardloop. En ons was net so om my flip, ons moet nou hardloop. Ons gaan met die perde voor ons hardloop. En ons hardloop. My haar is so damn fiks, ek kan nie bybly nie. En ons kom toe eventually daar uit. En toe het ons maar ons tent opgeslaan en dit is half, jy weet, 'n metafoor vir die lewe van 'n musikant. Jy weet nooit, jy word deur perde gejaag die een dag en die ander dag slaan jy 'n tent op. Dis fucking random. Dis 'n harde lewe, maar ons sal dit nie verruil vir niks nie, ek weet. Die lewe op die pad is 'n rowwe pad, 'n rowwe Joburg, ek ry Joburg elke dag, ten minste 3 keer, ry ons op en af Joburg toe. Dan fliek ons, dan go-kart ons. So ons is rof, hoor, dis nie net, almal dink is fun and games, musiek heeltyd, maar dan moet jy gepad speel, dan moet jy by hierdie uitverkoping wees, en dan sal weer hierdie handtekeningssessie. Partykeer wonder of ek nie met aan moes hou met my rugby nie. Of ek net moes soos my coach geglo het nie, gesê het, hey, ek kan saam Wimpie Koekemoer in 'n span speel. Maar jy kan nie altyd terug gaan nie, besluit as jy nie kan nie. Ek meen, anders sou Nicholas Louw verseker nog vandag tennis gespeel het, saam met Wayne Ferreira, maar hy het nie.